Hulle is gekant teen die manier waarop regstellende aksie in die werkplek uitgevoer word en glo dis vooral in die Weskaap waar breinmense aan die kortste end trek. Vandag het ongelukkige kerk, vakbond en gemeenskapsleiers hier by die Arbeidshof in Kaapstad hulle frustrasie oor die regering se benadering tot regstellende aksie duidelik gestel. Die triple B was in 2011 deur myself, Dr. Danny Titus en andere geloods juist omdat ons discriminatie tegen breinmense wil teenwerk, soos het gestalte gevind het in die equity beleidsbenadering. Die ANC het bloot apartheid een facelift gegee, hy lyk bietjie mooier, maar is nog dieselfde ding, hulle sê, een slechte vrou met een nieuwe rok is nog altijd een slechte vrou. Dat is precies hoe ons onszelf noem, die Afrikaners, die koi-koi, die Afrikaners. Want allemaal wat in die land geboren is, moet ons deelname hê aan die land. Maar volgens ons is daar net sekere groepe wat voorkeur kry om sekere dinge te kan bekom. Is dit ook al die punt dat ons mense by mekaar word, of wat die kleren ook al is, dat die net verstaan dat daar eenheid in ons land bekom. Ouers is ook bekommerd oor hoe regstellende aksie hulle kinders raak. Ek het self een matriculant, ek al 3 jaar by die syster. Sy het nou 2 keer het sy nou aan sy toe verweer, maar dit word elke keer gesê, die swarte skryf voordeel. Solidariteit het op sy beer die ANC uitgedaag om sy beleid oor regstellende aksie in die hof te kom verdedig. Percy Wiljang, Enies, Kaapstad. Panzi, Halton, Cheadle, Panzi! Down with race classification!